noem dat jy moet onthou, die boek gaan heeltemal net oor traumatiese ervarings. Dit gaan nie oor die lekker nie, dit gaan net oor die pyn. Dit is waar die hele boek oor gaan. Ek gaan vir Verna geleentheid gee. Nou Verna was verloof gewees. Sy was verloof gewees, sy sal nou die naam noem. En sy het op die punt gestaan om te trou. Toe sy nou die slegte nuus kry, dat haar verloofde is op die grens in Grootfontein geskiet. Kom ons gee vir Verna haar lekker applaus. Ek sal nog groot soos die broer gevraagd het en my sister my altyd leer om te sien. Ek groet jou in die mooie naam van die koning Jesus, want dis die koning Jesus wat ek daar gestaan. As jong meisie het ek een verhouding met sy arme tee gehad. En waar een kind gebore is in ons verhouding. En hy het my gevra toe hy weermag toe is, om met hom te trou. En ons maak die datum vas op die 21ste juni. En hy kry toe pas vroeger in die jaar, dit was in Maartman, wat hy na my broer sy trouwe toe kom, en hy groet my met die sakdoek toe hy teruggaan. En hy sê vir my, hou die sakdoek, as ek hier terugkom, dan droog jy jou trane af. Nooit het ek geweet, hoekom en waarom het hy dit genoem. En toe dit een maand voor het trouwe moet geskiet, toe laat weet ek my, ek kan nie pas kry nie. En ek dink, ja, dit kan nie waar wees nie. Ek het dan nou so uitgesien daarna. En een maand daarna, dit sou die 21ste juni gewees het, en die 22ste juli, kry die tyding, hy is doodgeskiet op een sondag. Sy ma het die boodskap van my gebring, dit was hartverskeurend, want my baba was, my kind was maar 2 jaar oud gewees. En van die dag af het die selfverwyt begin. En ek kon het nie hanteer het nie. Ek het later in gevoel, is dier my wat hy nie meer daar is. As ek om aan, as ek aangedring het, ons trou die dag, so het miskien nie so gewees nie. Maar dit was nie die plan van die Heer gewees. En later van tyd het ek al wat met alle mans wat ek my bevriend geraak het, het ek hom in die persoon gesoek. En nooit het ek tot trou gekom. Want ek het altyd net gedink, as het maar hy was, as hy maar huis toe gekom het, enige oomblik gaat hy by die hekkie inkom, enige tyd gaat ek 'n klop hoor, enige tyd gaan ek 'n vangkol kry. En die dag toe ek dit moes aanskou, dat ek staan nou alleen, die sit my familie vandag, ek het nooit met hulle oor goed gepraat nie. En een tydperk daarna, as ek terug na my maals huis toe, en toe ontdek ek, dis nou net ek en my kind, wat sê ek vir my dochter, as sy eendag groot is, hoe vertel jy dit vir jou kind, jou pa is nie meer daar nie. En ek is terug plaas toe, ek moes my lewe daar gaan ervaar oor my kind te sorg. Ek moes op die boere se lande gaan werk, om my lewe vir my en my kind te maak. En toe ek, hoe ouder ek geraak het, het ek gevoel, die plaas is nie meer vir my, ek moet pad gee hier, hier kan ek nie een lewe maak. En ek teruggekom Mossel by toe waar ek hom ontmoet het. En hier het alles weer teruggekom na my toe. En ek het vir jare so geloop, en 5 jaar terug, ontmoet ek vir Pase Grandbosa en hy lei my na die Heere toe en daar het ek vry geraak van al die seer kry dinge in die lewe, al die seer memories wat daar was. En verlede jaar toe William Sam en Janet en Mala na my toe kom, Mala het my laat gevra of ek sal praat, toe stink ek jou, wat sê ek, hoe gaan ek sê, en ek sit in die huis. En die Heere sê vir my, begin by die begin. Dis waar jy moet begin. En hy sê, 34 jaar, toe begin ek by die begin. Toe skit ek van my af. En toe ek nou eers met hulle praat, toe vloei dit uit my uit.
die seer wat ander mense altyd my mee gekyk het, die woorde wat hulle my toegesnou het, is die jou wat hy dood is. Ek kon dit nie verwerk. Maar nou verlede jaar, toe skit ek vir altyd van my af. En vandag kan ek vir enige vrou sê, dit is die moeite werd om hier in jou lewe aan te neem. Want as jy hom in jou lewe is, dan kan jy alles oorskryf. Hy kan vir jou kom heel maak, hy kan alle seer. Ek was opgevrommel, ek was gebreek. En tot nou toe, kan ek net vir die Here sê dankie. Dat ek lewendig aan die kant net gekom het. Want daar was 'n tyd gewees wat ek tot self hoor op oorweeg het. En hy was my eerste boyfriend gewees en om te dink, ek het nooit getrou nie. Ek het nog al die vorm gewag. Maar ek troos my vandag daarin. Daar is genade. Op die einde van die dag, jy kan jouself heel maak deur die Here in jou lewe aan te neem. En ek vertrou vandag dat alles haar mammies, dat hulle kinders alleen moet grootmaak, jy sal jou aan te neem. Jy sal, die rede is, jy moet net jou toevlug na die Here. Amen. Die Here sê. Amen.